Ons wil nie jou jammerte hê nie. Ons wil jou hulp hê. Dit is die boodskap wat Phil Craig namens die CIG, the Cape Independence Advocacy Group, vanaf die suidpunt van Afrika gestuur het aan die magtigste man op aarde. Nie 'n smeekbrief nie, nie 'n oorgawe nie, 'n voorstel. President Trump het iets gedoen wat die internasionale gemeenskap vir 30 jaar geweier het om te doen. Hy het na Suid-Afrika gekyk en gesê wat miljoene mense wat daar binne leef reeds geweet het, dat die reënboognasie is nie wat verkoop is nie, dat iets verkeerd gegaan het. En sy instink was om Afrikaners toevlugstatus te bied. Ons is dankbaar. Maar hier is die beter idee. Afrika is ons tuiste, nie 'n plek waar ons beland het nie. Nie net 'n tydelike reëling nie, 'n tuiste. Toe die Weste teen fasisme en kommunisme gestaan het, het ons saam gestaan. Ons tale, ons kulture, ons beskawing. Hulle is nie ingevoer en onder glas bewaar nie. Hulle is hier gegroei, in hierdie grond, onder hierdie lug. Om te vlug is om oor te gee. En Phil Craig vra nie vir die waardigheid van 'n ordelike terugtog nie. Hy vra vir die reg om te bly en onsself te regeer. Dit is nie 'n radikale idee nie. Dis die oudste demokratiese idee wat daar is.